13 Januarie 1901 Die vyf swemmers van Ceylon. Tydens die Anglo-Boereoorlog is ongeveer 24.000 boerekrygsgevangenes deur die Britse militêre opperbevel as bannelinge na oorsese kampe in onder andere Ceylon nou Sri Lanka gestuur. Dit is logies dat die krygsgevangenes sou probeer om te ontsnap. Een van die mees merkwaardigste ontsnappings was die van vyf boere, Willie Steyn, die Steytler broers, E. en P. Botha uit die hawe van Colombo. Hulle was deel van 300 boerekrygsgevangenes aan boord die skip die Catalonia wat op 10 Januarie 1901 in die hawe van Colombo anker gesak het. Terwyl die eerste groep gevangenes na die wal geneem is, het die vyf planne beraam om te ontsnap. Hulle het touwe en swemgordels bekom en net voor middernag 13 Januarie van die skip af ontsnap en na die Franse skip wat daarna by voorgeanker gelê het geswem. Willie Steyn was na by die Franse skip, toe het die skip sy anker opgetrek en het die hawe begin vaar. Na 2.5 ure se swem het hy 'n Russiese skip die Gerson bereik. Die Russe het hom aan boord geneem waar hy met sy vier vriende verenig is.